kom van God ons Vader en Christus Jesus ons Here. Dit word 'n werklikheid in ons lewens deur die kragtige werk van die Heilige Gees ook in ons lewens. Ons tema vanoggend is die liefde bedek alles. Nou, dis nogal 'n moeilike begrip, want wat behels daardie alles? En hopelik sal ons vandag ook antwoorde kry op daardie alles. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons ook U woord het om vir ons die pad aan te dui. Wanneer ons so sukkel in hierdie lewe om altyd te weet wat U wil is. Wanneer ons so sukkel om regtig waar te leef soos wat U van ons verwag, dan is U woord en die Gees daar om vir ons te help. En ek wil bid, Here, dat U woord en die Gees ook vanoggend besit sal neem van ons gedagtes en van ons harte, sodat ons as nuwe mense ook hier uitstap. Ons bid dit in die naam van Jesus, die Here. Amen. Nou die liefde is 'n wonderlike ding, vra maar vir liefdes. Maar ware liefde is ook 'n moeilike ding. Vra maar vir die getroudes. En wanneer Paulus oor die liefde in 1 Korintiërs 13 praat, begin hy deur te sê dat al is jy hoe godsdienstig, al hou jy jouself hoe hoogheilig, maar het jy nie die liefde nie, is jy maar net 'n leemlik wat lawaai maak. Want die liefde is eintlik die lakmoestoets vir jou verhouding met God. Of jy hom liefhet met jou hele hart, jou hele siel, met al jou kragte, en of jy jou naaste liefhet soos jouself. En hierdie toets vir die liefde is God se liefde vir ons. Soos God ons liefhet, so moet ons ook mekaar lief hê. En dis 'n baie hoë standaard. En in die verdere verse van 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 6 spel Paulus dit uit wat dit beteken om lief te hê, as hy sê die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik, dit is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie. Die liefde handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly hom nie oor die onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. En dit op sigself is al 'n hele mond vol. En net wanneer jy begin dink dat dit glad nie meer so maklik is om lief te hê nie, dan volg vers 7 wat sê, die liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. En nou wil ons vir Paulus 'n bietjie hier aantree en sê, Paulus, jy sê alles, soos in alles. Nou, die Griekse woord wat hier gebruik word vir alles, het meer as een betekenis. Dit kan vertaal word met alles of altyd. En die verskillende vertalings, veral in die Engelse vertalings, wissel dit baie keer tussen alles en altyd. So, dit kan sê die liefde bedek alles, of die liefde bedek altyd. Bedoelende dan altyd alles. Nou, sou dit beteken dat die liefde alles voor die voet bedek, ongeag wat? Of dat die liefde altyd, sonder uitsondering, alles bedek? Nou, ons Afrikaanse Bybel kies soos baie van die Engelse vertalings ook, om dit te vertaal met alles. Die liefde bedek alles, maar nie voor die voet nie. Want die liefde bedek nie alles nie. Hierdie alles het bepaalde beperkings. Dit bedek byvoorbeeld nie die onreg. Want sê vers 6 van 1 Korintiërs 13, die liefde verbly hom nie oor die onreg nie. En daarom bedek die liefde nie die onreg nie. Die liefde bedek nie misdade deur dit toe te smeer nie. As jy byvoorbeeld weet dat iemand gemolesteer word of verkragt word,
dan bedek die liefde nie hierdie misdaad nie, maar jy is onder die verpligting om dit aan die polisie aan te meld, ongeag of dit 'n lid is van jou gesin, of van jou familie, of vriendekring, en ongeag die konsekwensies, want die liefde smeer nie daardie misdade toe nie. Die liefde wat alles bedek, beteken ook nie dat die liefde blind is nie. Dit beteken nie dat jy jouself moet laat mislei nie. Dit beteken nie dat jy byvoorbeeld moet aanvaar dat wanneer jy geboelie word in 'n verhouding, dat jy dit maar moet ignoreer en maak asof dit nie bestaan en asof dit nie so erg is nie. Of wanneer jou man of vrou jou verneek, dat jy maak asof dit nie gebeur het nie. Dat dit nie eintlik iets is waaroor 'n mens moet praat nie. Want die liefde bedek nie hierdie soort van sondes nie. Efesiërs 5:11 sê, bly weg van mense wat in die donker konkel. Niks goeds of blywend kan uit die gekonkel gebore word nie. Waarsku liewer ander mense daarteen deur hulle te wys hoe verkeerd hierdie gekonkel is, sê die Boodskap Bybel. So daar is perke aan wat die liefde bedek. Hy bedek nie dit wat onwettig is nie, hy bedek ook nie misdade nie, hy is ook nie blind vir sondes nie. Wat beteken dit dan dat die liefde alles bedek? Die Griekse term vir die woord bedek wat in 1 Korintiërs 13:7 gebruik word, is 'n werkwoord wat voortspruit uit die term van 'n dak. Dis hoekom hierdie prentjie ook so 'n dakkie oor die gesinnetjie het. Die gedagte wat oorgedra word is amper iets soos 'n vergelyking. Ware liefde bedek ander net soos 'n dak die inhoud of bewoners onder dit bedek en hulle beskerm. So impliserend in daardie woordjie bedek het die Grieks die ding van bedek en beskerm. Die liefde bedek byvoorbeeld deur nie vuil wasgoed in die openbaar uit te hang of buite verhouding oor dinge te reageer wat eintlik maar 'n klein dingetjie is. Veral nie in die openbaar om 'n ander persoon te verneder en te verkleineer nie. Nou kyk, ons almal het ons hierdie klein dingetjies of hinderlike gewoontetjies wat mense soms so irriteer en frustreer. Maar meeste van die tyd is dit eintlik onbenullige klein dingetjies. Maar baie keer word hierdie onbenullige klein dingetjies wat jou irriteer, buite verhouding opgeblaas. En wanneer dit buite verhouding opgeblaas word en daarop gefokus word, gebeur dit dat die liefdelose optrede van die ou sondige natuur in 'n mens so maklik tevoorskyn kom. Dinge ontaard baie maklik in 'n woede en in 'n rusie waar harde woorde rondgeslinger word oor 'n eenvoudige ou dingetjie. Dit ontaard baie maklik in 'n gevloek en 'n geskree op mekaar omdat die ander een nie wil in lyn kom met wat jy dink 'n ding gedoen moet word nie. Ek het eenslag gelees oor 'n huweliksraadgewer wat aan 'n paartjie raad gegee het ook in een van die kolomme, waar die persoon geskryf het gesê, ek en my vrou kom net nie met mekaar oor die weg oor 'n ding van 'n grondboontjie botteltjie nie. Dit het aanleiding gegee tot geweldige huweliksrusies, sodat wanneer ons die kas oopmaak, dan is ons in mekaar se hare, want ek het geleer, hierdie grondboontjie bottelkom word in die kas geberre, en sy het groot geword dat die dinge in die yskas geberre word. So telke maal as wat ek die yskas oopmaak, dan haal ek die botteltjie uit en gesit dit op die rak. En wanneer sy die kas oopmaak, vat sy die botteltjie gaan berg en sy dit in die yskas. En hierdie simpel dingetjie het ontaard in 'n woede wat maak dat daar rusie gemaak word oor hierdie simpel botteltjie. En as jy wonder wat die raad van die raadgewer was,
Koop 2 botteltjies. Sit een in die kas, sit een in die yskas. Want sien, wanneer hierdie klein dingetjies na vore kom, en so irritasie word, dan probeer elke party sy standpunt handhaaf. En word die ander party dikwels met sarkasme verkleineer en met die grond gelyk gemaak. Daar word baie keer dan in die openbaar voor vriende of familie hierdie grappies met steekies gemaak oor die ander persoon se tekortkominge. Maar daardie grappies het bedoeling om daardie persoon reg te sien. Grappies soos, jy weet, in ons slaapkamer is daar nie meer balke oor nie, want my man saag hulle almal af in die nag. Ek kan sy snort nie verdra nie. Jy weet, my vrou, as sy die bed opmaak, los sy maar die nagklere net daar op die punt van die bed. Sy bære dit nie. Of hierdie soort van geskimp en gespot met die ander persoon se liggaamlike tekortkominge. In Engels is daar nou 'n nuwe woord wat ons praat van body shaming. Julle het al gehoor. Waar mense gespot word oor gebreke en hoe hulle lyk en hoe hulle is, asof hulle dit kan help. Maar dit word gebruik in 'n spot waar jy tussen ander mense is om seer te maak en eintlik baie keer om wraak te neem. Ou koeie word uit die sloot gehaal en die persoon word herhaaldelik oor dieselfde ding gekastei, en dit word opgeblaas asof dit een van hierdie dinge is wat huwelik maak of breek. Jy kan nooit stil bly as ek bestuur nie. Jy moet altyd taxi drive. Jy bestuur soos 'n hooligan. Kan jy nie leer om reg te bestuur nie? Julle weet waarvan ek praat. Al die klein goedjies wat na vore kom en op die ou einde maak dat die liefdelose optrede, die ou sondige natuur na vore kom, in plaas daarvan dat die liefde dit bedek. Dis presies waarvan Paulus ons praat in 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 6 wat ons gelees het. Wat hy sê, die liefde nie moet doen nie. Die liefde moet nie lig raak wees nie. Die liefde moet nie sy eie belang soek nie, en so meer en so meer. Hy waarsku hy daaroor sê, dis hoe die liefde nie lyk nie. En dan kom hy in vers 7 en sê, maar die liefde bedek alles. Die liefde wat bedek, onderskei waaroor dit regtig gaan. Is dit iets wat ek in liefde en in privaatheid kan verander? Of is dit maar 'n menslike tekortkoming waarmee ek kan saamleef, omdat dit nie regtig so erg is nie? Dalk is dit maar net my eie selfsug wat die eintlike probleem is. En as julle vanoggend geluister het na die liedjie van Jan de Wet wat hy gesing het, kry julle iets daarvan van dinge wat regtig nie so erg is nie. Menslike tekortkominge wat ek ergens aan die pad maar moet bedek. Die liefde wat bedek is genadig. Dit loop nie gedurig in fout soek en fout vind nie en neem die ander persoon se situasie en omstandighede in ag voordat jy veroordeel en houe uitdeel, met die wete dat jy self ook nie sondeloos en foutloos is nie. En as jy met hierdie vergrootglas loop en die ander persoon se optrede loop en beoordeel al die verkeerde dinge op fokus, asof jy hoogheilig is en geen fout het nie, dan is jy liefdeloos. Want die liefde bedek jy deur met genadige oë te kyk en sê, weet jy wat, ek het ook foute. En ergens langs die pad leer ons om met mekaar se foute saam te lewe, want ons skaaf maar mekaar 'n bietjie. Die liefde wat bedek, ontferm hom oor diegene wat seer kry. Liefdelose optrede vryf sout in die wonde. Wanneer jy sien dat jou naaste, wat baie keer jou man of jou vrou of jou kind of jou vriend of kollega is,
ergens langs die pad seer gekry het as gevolg van dit wat jy gesê het of gedoen het, dan verlekker die liefde om nie daarin en sê, nou vryf ek nog verder sout in die wonde en nou vertrap ek jy nog meer wanneer jy lê nie. Die liefde bedek alles deur om te ontferm oor die persoon wat nou op die grond lê en sê, hoe kan ek jou help om net weer heel te word? Hoe kan ek jou help om net weer gesond te word? 'n Liefde wat bedek is selfbeheers. Dit loop nie in skinder met die doel om 'n ander persoon se reputasie te verwoes en sy of haar karakter te beswaarder nie, maar praat dinge onderling uit en probeer oplossings kry vir haar plekke. Was jy al in 'n geselskap waar 'n klomp vriendinne byvoorbeeld sit en praat oor al die gebreke wat hulle mans het, en hoe meer die een praat oor dit, hoe meer voeg die ander ene by, en dat 'n mens selfs baie keer kry dat iemand wat al dood is, so beskinder word, asof hierdie lewensmaat wat jou ontval het, die slegste moontlike persoon was. Die liefde wat bedek is selfbeheers. Dit loop nie en skinder al het jy seer gekry dalk in jou verhouding nie. Dit loop nie en kraak die ander persoon af en verwoes sy reputasie nie. Dit probeer liewerster fokus op dit wat mooi is en goed en opbouend was, die mooi dinge wat 'n mens het. En daarom, liefde wat bedek, dryf die vrees uit dat dinge wat jy in privaatheid met iemand bespreek, dat dit môre op straat gaan lê. Of dit is wat jy in die slaapkamer oor gepraat het, en of dit 'n situasie is waar iemand vertroulik iets met jou gedeel het, die liefde gaan blaker nie alles uit nie. Die liefde bedek en soek oplossings, soek om heel te maak en te kan genees. Maar die liefde bedek nie net, die liefde beskerm 'n mens ook. 'n Liefde wat bedek beskerm byvoorbeeld 'n gesin of familie se goeie naam wanneer daar kwaad gepraat word oor 'n familielid of 'n gesinslid. Dan beskerm die liefde deur na vore te kom en daardie persoon se eer te verdedig. Die liefde wat bedek beskerm ook wanneer jy optree, wanneer iemand beledig of verkleineer of seer gemaak word, deur daardie persoon te verdedig en in die bresse te tree vir daardie persoon. Liefde wat bedek en beskerm laat nie toe dat die persoon naby aan jou beledig word op 'n nadeel of verneder word nie. Dit trek daardie kombersie daaroor, 'n kombersie van beskerm, 'n dak daaroor wat beskerm. En wanneer Paulus in vers 7 sê dat die liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles, dan skryf hy dit in die teenwoordige tyd, wat aandui dat hierdie verhouding van hierdie optrede van die liefde wat bedek en beskerm, dat dit 'n mens se lewenstyl moet wees. Dat dit 'n deurlopende keuse is wat jy elke dag moet maak om te sê, weet jy wat, ek gaan eerder bedek as om te openbaar. Ek gaan liewers probeer heel maak as om te vernietig deur dit wat ek loop en skinder en uitblaker. Dis 'n keuse wat ons elke dag moet maak om op te hou met ons ou, sondige, normale optrede wat so maklik in woede uitkom. Omdat ons lewe mos nou nie meer deur ons ou sondige natuur beheers word nie. Ons is mos nou nuwe mense wat deur God nuut gemaak is en in wie se lewens die Heilige Gees woon en wat ons lewens beheers. Daarom skryf Paulus in Efesiërs 4 vanaf vers 17 en verdere verse in die boodskapvertaling, hy sê, wat ek nou sê, moet julle nie ligtelik opneem nie. Dit is wat die Here self wil hê. Julle moet ophou om julle te gedra soos mense wat nie die Here ken nie. Sulke mense het geen gevoel meer vir wat reg of verkeerd is nie. Julle het Christus egter nie so leer ken nie. Toe julle van hom gehoor het,
het julle sy volgelinge geword. So het julle geleer wat die waarheid is. Want dit is alleen as jy Jesus ken, dat jy by die waarheid uitkom. Los julle ou manier van lewe. Soos 'n mens vuil klere uittrek, moet julle ou geaardheid uittrek. Want dit is vol sonde en wil net verkeerde dinge doen. Die einde van daardie pad loop op verwoesting uit. Julle moet 'n nuwe gesindheid kry en op 'n nuwe manier oor dinge dink. Hierdie nuwe lewenstyl moet julle deel van julle lewe maak, soos 'n mens nuwe klere aantrek. Want julle moet onthou, om lief te hê, die maatstaf van lief hê is soos God. Hy is ons voorbeeld van hoe ons moet lief hê om te bedek. Want toe Jesus aan die kruis gesterf het, toe hy betaal het vir al ons sondes, het hy nie aan die kruis alles laat vasspyker wat ons elke dag doen nie. Het hy nie dit in die wêreld versprei hoe elke persoon se sondige natuur is en wat jy alles verkeerd gedoen het in die donker nie. Deur sy dood, deur sy bloed, het hy dit alles bedek tot die dood toe. Daarom sê Efesiërs 5:1, maak soos God gemaak het. Want so maak kinders wat 'n liefdevolle Vader het. Elke dingetjie wat jy doen, moet van liefde straal. Dis mos die voorbeeld wat Christus vir julle gegee het. Hy het ons so lief gehad, dat hy sy lewe tot ons voordeel gegee het. Hy het homself geoffer, en God het die offer aanvaar as betaling vir al die skuld, wat ons met ons sondes gemaak het, lei die boodskap Bybel. Hierdie soort liefde bedek 'n persoon se foute. Dit bedek 'n persoon se seerkry. Dit bedek 'n persoon se situasie waaruit hy of sy optree. Want op die ouende gaan hierdie liefde nie oor jouself nie. Dit gaan nie oor jou eie reg nie. Dit gaan oor die ander persoon se heil en sy welstand. Want sê Filippense 2:5, dit is die gesindheid van Jesus Christus. En hy sê dieselfde gesindheid van Jesus moet ook in ons wees. Hy kon homself verhef en sê, ek is God, ek het nie nodig om te sien na hierdie mense se redding en hulle te help nie. Maar uit liefde vir ons, vir my en jou, het Jesus die pad gestap tot by die kruis. Hierdie gesindheid moet ook in my en jou wees. Dit is die toets van die liefde. Maar is nie altyd so maklik in die praktyk nie. So ek wil vanoggend vir julle 'n toets gee. Ek lees in een van die tydskrifte wat hulle ook mos hierdie kolomme het waar mense raad vra, waar hierdie vrou skryf oor haar vriendin wat sy gereeld nooi vir koffie. Maar die vriendin sê ja, nee, ek sal kom, en dan voordat die koffiedייט aanbreek, dan het die persoon allerlei verskonings oor hoekom sy nie saam met haar vriendin kan gaan koffie drink nie. So dit gebeur toe op 'n dag dat die vrou daar in Checkers loop en sy is besig om iets van die rak af te haal. Toe hoor sy haar vriendin se stem hier aan die ander kant wat met iemand anders te praat. En sy hoor hoe haar vriendin praat van haar praat teenoor hierdie ander persoon. Sy vertel hierdie ander persoon oor hoe haar vriendin, is nou die ene wat skryf, hoe hierdie vriendin haar gedurig nooi vir koffie, maar dat sy nie eintlik saam met die persoon wil gaan koffie drink nie. En dat sy op die ouende maar saam met die persoon moet gaan koffie drink, want hoe anders te kry sy haar van haar nek af. Nou skryf die vrou en vra, hoe moet ek nou teenoor my vriendin optree, wat ek hoor skinder het van my, maar sy weet nie ek het haar gehoor of gesien nie. Hoe moet ek teenoor haar optree? So as julle nou vanoggend die rubriekskrywer was, en julle moes vir hierdie vroue antwoord skryf, wat sou julle gesê het? Wat sou julle geskryf het? Wat sê sy toe? Sy sê,
As jy die vriendskap hoog ag, dan moet jy in die privaatheid jou vriendin gaan konfronteer en sê, weet jy wat, ek nooi jou gedurende koffie, maar dit voel vir my asof jy nie regtig wil koffie drink nie. Wat is die waarheid? Wat is die regte storie? En daai konfrontasie gaan dan maak of 'n vriendskap groei en of 'n vriendskap dan daarmee heen is. Maar die konfrontasie moet in liefde wees en nie in woede en in rusie nie. Want dis die Bybelse beginsels van die liefde. Nou, ons het almal situasies waarin ons getoets word oor hoe om korrek op te tree. Maar die beginsel van bedeknis, dit hang nie vuil wasgoed uit in die openbaar nie. As daar 'n probleem is, word dit in liefde, daar waar mens alleen is, met mekaar uitgesorteer. Maar mag die liefde, God se liefde, op die ouende ons lewens so oorrompel, dat ons met die gesindheid van Jesus hierdie situasies hanteer. Amen. Kom ons bid saam. Here, elke keer as ons so oor die liefde praat en ons hoor wat die woord oor die liefde sê, dan besef ons net hoe ver ons so dikwels tekort skiet. Dat die ou sondige natuur so maklik oorgaan in liefdelose optrede, want Here, dit is so ons geneigdheid maar is. Maar dankie vir die Gees wat daar is om ons gedurig te herinner, om geduldig met mekaar te wees. Die woord en Gees wat ons gedurig daaraan herinner dat ons mekaar ook moet vergewe soos wat U ons vergewe het. Die woord en Gees wat ons gedurig daaraan herinner dat ons 'n wang moet draai, 'n tweede myl moet stap, ter wille van die ander persoon, soos wat U met ons gemaak het. Here, help ons om iets van U liefde in hierdie wêreld uit te straal. Help ons om ons oë gefestig te hou op Jesus. Help ons om iets van ons eie ek langs die pad prys te gee, onsself te verloon en agter Jesus aanloop. Al is dit vir ons soms moeilik, Here. En Here, U ken ons hart, U ken ons seer, U ken die wonde wat dikwels toegedien word. Maar ons ook weet ook, Here, dat U genesing bring deur die woord en die Gees en deur medegelowiges. Help ons om ten spyte van dit alles nogtans U liefde te openbaar. Want ons bid dit in naam van Jesus die Here, wat ons tot die dood te lief gehad het. Amen. Weet ontvang die seën van die Here en gaan nou ook huis toe in sy vrede, want die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees saam met elkeen van julle bly totdat Jesus weer kom. Amen. Jy mag maar jou koffie slurp of in die buren gooi. Jy mag maar met vuil voete uit die kompos hoop oor ons ootmat loop. Jy mag maar jou naels kou of valsing swak groente huis toe bring, as jy maar net terug kan kom.
gaan lenteloos deur die lente, somerloos deur die somer. Ek sien die skemer in die dagbreek. As jy maar net terug kan kom, as jy maar net terug kan kom.